Hebreers 6. Ons het laas keer gesels oor, as jy al hierdie dinge gedoen het, jy het alles gesmaak, jy het alles ervaar, dan kan jy nog steeds iemand wees wat nie 'n kind van die Here is nie, want 'n kind van die Here is nie iemand wat smaak en wat proe nie, iemand wat gevul is met die Heilige Gees, nie? Ons het nie behoorlik na vers 6 gekyk nie, so ek gaan so 'n bietjie na vers 6 verder kyk, en dan gaan ons die res van die verse saam hanteer, wat ons vanmôre gaan lees. So kom ons maak oop Hebreers 6, en dan gaan ons van vers 6 af lees. Kom ons buig net ons hoofde saam. Ja, Here, elke woord wat uit hierdie Bybel uit voortgaan, is U woord. Dis U wat spreek. O Here, die grootste probleem in ons lewens is dat ons eie woord as gesag stel bo U woord. Die woord in die wêreld waarin ons lewe ligtelik opgeneem word. En dat meer en meer begin plaasvind ook in die kerk. O Here, die gebed van ons harte vanmôre is, ons wil U stem hoor. O Here, as die kinders bely ons dat ons totaal afhanklik is van U woord. Dat U die een is wat ons voed. En dat deur die woord groei ons na volwassenheid. En daarom, Here, spreek deur die woord. Ons vra dit in U naam. Amen. Hebreers 6, van vers 6 af. En vertel oor al die dinge, die goeie van God gesmaak het, kragte van die toekomstige wêreld ervaar het, dan sy afvallig geword het, om die weer tot bekering te vernuwe, omdat hulle ten opsigte van hulle self die Seun van God weer kruisig en openlik tot skande maak. Van die grond, wat die reën indruk, wat dikwels daarop val, en nuttige plante voortbring, terwille van hulle vir wie dit ook bewerk word, het deel aan die Seun van God. Maar as dit dorings en dissels oplewer, deug dit nie, en is naby die vervloeking. Die einde daarvan is verbranding. Maar geliefdes, ons is aangaande julle van beter dinge oortuig. Dinge wat saamhang met die saligheid, al spreek ons ook so. Want God is nie onregverdig om julle werk te vergeet nie, en die liefdearbeid wat julle betoon het vir sy naam, omdat julle die heiliges gedien het en nog dien. Maar ons verlang dat elkeen van julle dieselfde ywer mag toon om te kom tot die volkome sekerheid van die hoop tot die einde toe. Net tot sover. As mense wat in die kerk sit, wat op 'n stadium in hulle lewensbekering ontvang het, wat tot bekering gekom het, en dan op 'n stadium gaan wegval. Ons gaan nou kyk, as ons deur hierdie gedeelte kyk, want die Hebreërs skrywer wil hê, jy moet weet, jy moet jouself kyk, is jy besig om te doen wat God van jou vra? Is jy werklik waar iemand wat gered is? Mense wat bekering ontvang het, baie keer sit mense in die kerk, en dan op 'n stadium verlaat hulle die kerk. En dan het mense die idee, okay, so, goed, miskien is hierdie persoon een van hierdie wat bekering gekom het en dan verlaat het. Maar terwyl die persoon in die kerk was, het jy geweet dat die persoon lewe nie vir die Here nie. Kyk, eerstens is dit 'n aanklag op my eie lewe, as ek weet van iemand wat in die kerk was, wat nie vir die Here gelewe het nie, en nou het hulle uitgegaan sonder dat ek met hulle daaroor gepraat het.
Maar dis nie waarvan die teks praat nie. Die teks praat nie van mense wat in die kerk sit, wat almal kan sien, hulle is nie regtig waar kinders van die Here nie. Ek meen as jy Judas se lewe vat, dink gou aan Judas. Judas was een van die 12, né? Was Judas 'n kind van die Here gewees? Nee, hy was nie 'n kind van die Here. Maar Judas het tot bekering gekom. Hoe weet ek dit? Hy het vir Jesus gevolg. Hy het vir Jesus gevolg. Toe Jesus hom roep, toe gaan hy. Soos die ander, hy gaan saam. En hoe meer die prys geword het, hoe meer het Judas besef, hierdie is nie lekker nie. Maar die interessante vir my van Judas is dat niemand geweet het, Judas is nie een van hulle nie. In die hele tydperk wat Jesus gepreek het vir meer as 3 jaar, wat Judas in hulle midde was, het nie een van hulle gedink, Judas is die skerminkel nie. Om die waarheid te sê, Judas is tot toe vertrou met al die geld. So, as ons dan kyk na hierdie gedeelte, dan besef ons dat baie ouens wat in die kerk sit, dit so goed doen en regwaar sê, hoorie, ek wil dit doen, ek wil hierdie besluit neem, maar hoe meer die prys kom, hoe meer besef hulle, ek wil nie hierdie lewe lei nie. Maar ons praat hier van mense wat anyway in die kerk sit en nooit vir die Here lewe nie. Okay? Meer is genoeg van hulle wat hier sit. Alright? Jy lewe nie eintlik vir die Here nie. Praat nie met jou nie. Ek praat vir iemand wat 'n regware kommitment met die Here het en sy lewe is so dat die res van ons sal saam kyk na daai persoon en sê, ek dink hierdie ou is 'n kind van die Here of hierdie vrou is 'n kind van die Here. As jy Demas vat, Paulus skryf oor Demas en baie van die briewe praat hy ook van Demas. Demas was een van die binnegoed. En dan op 'n stadium kom Paulus in 2 Timoteus en sê, Demas het die teenswoordige lief gekry. Dis nie dat almal geweet het, hey, Demas is die, kyk, luister na die grappie van Demas vertel, kyk hoe praat Demas. Nee, Demas was iemand gewees wat saam met hulle was. En dit is kom dit belangrik is om te onthou, die wat hy van praat, wat die kerk verlaat, is mense wat regwaar gelyk het asof hulle besig is om vir die Here te lewe. Daarom is hierdie skrifgedeelte so ongelooflik belangrik, dat elkeen van ons lewens in oënskou moet neem. Sê, hoe lyk my lewe? Die mense wat dan verlaat, die mense wat deel is van die geloofsgemeenskap, die mense wat regwaar toegewyd is, en dan op 'n stadium dit verlaat. Want onthou, ek weet nie wat in iemand se hart aangaan nie. Ek weet nie wat hy buitekant by sy huis doen nie. Hy kan baie goed voorgee hier in die kerk, maar ek weet nie wat hy doen na by die huis nie. Ek weet nie manier hoe hy lewe nie. Maar op 'n stadium gaan dit so warm raak dat hierdie ou gaan verlaat. Gaan almal verlaat wat ongered is. Gaan almal verlaat wat ongered is in die kerk. Gaan almal verlaat. Nee, dan gaan baie sit tot die einde toe wat nie gered is nie. Hulle gaan sit in die kerk, elke Sondag kerk toe kom, hulle is nie gered. Baie van hulle. Maar dan gaan van hulle wees wat die kerk gaan verlaat. En hulle wat die kerk verlaat, sê die Bybel, hulle sal nooit weer terugkom nie. Hulle sal nooit weer tot bekering kom. En daarom is dit belangrik om te weet, hierdie ouens wat nie terugkom nie, die rede hoekom hulle nie terugkom nie, is omdat hulle nooit in Christus was nie, omdat hulle nooit gevul is met die Heilige Gees nie. Want in Lukas 15 gaan Jesus 3 gelykenisse na mekaar vertel. En elkeen het te maak met hierdie gedagte oor mense wat uitgaan en terugkom. Onthou julle dit? Die verlore skaap? Wat die herder uitgaan en hy gaan haal die een, 99, wat by die huis bly, hy gaan haal die een en hy bring hom terug. So, daarom weet ons dat as God die werk in jou begin het, as jy deel van die skape is, omdat God die werk in jou begin het, gaan hy jou los. Nooit nie. Okay? Die ander verhaal is die een van die minste, die verlore minste. Dit is baie ongelooflik dat 3 verhale net na mekaar presies dieselfde boodskap het. Dis om vir jou duidelik te laat verstaan, God sê, ek sal die persone wat in my is, nooit laat verlore gaan nie, die minste. En daarna is dit die verlore seun.
3 verhale wat vir ons duidelik aandui dat God sê, wie wat, ek sal jou kom haal. Natuurlik, dit verwoes jou nie. Die wêreldse lewe, as jy kind van die Here is, die wêreldse lewe, eerstens kry jy tug by die Here, en hy gaan daarby uitkom in Hebreers 12. Die Here gaan jou tug, maar jy gaan deur die ongelooflike moeilike tye. Die Here gaan jou straf. Hoekom? Omdat hy jou lief het. Dis natuurlik vir my een van die eienskappe van 'n kind van die Here, is dat as hy besig om in sonde te leef, dat die Here jou straf. Want hy haat die sonde, en hy weet wat die sonde aan jou gaan doen. En nou kom hy verder en hy sê, hierdie grond, daar's grond wat daar is, en daar's grond wat daar water opval. En as daar water op hierdie grond val, wat bring dit voort? Nou dit is interessant genoeg dat hierdie hele verhaal van dit wat die grond voortbring, vat jou terug na die gedagte wat plaasgevind het in Genesis. Onthou hy praat met Jode. So hierdie Jode onmiddellik, hy vertel hierdie verhaal en onmiddellik as hulle teruggedink het aan Genesis. Wat gebeur in Genesis? Luister na hierdie 2 gedeeltes. Genesis 2 vers 5. Was daar nog geen struike in die veld of op die aarde nie, en geen plante van die veld het nog uitgespruit nie, want die Here God het nog nie reën laat val op die aarde nie, en daar was geen mens om die grond te bewerk nie. So daar moet reën val. En dan in vers 9, en die Here God het allerhande bome uit die grond laat uitspruit, begeerlik om te sien en goed om van te eet, ook die boom van die lewe in die middel van die tuin en die boom van kennis van goed en kwaad. So God laat uitspruit. God laat uitspruit. God laat groei. En dan kry jy na die sonneval die volgende, Genesis 3 vers 17. En aan die mense het hy gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou, en van die boom geëet het waarvan ek jou beveel het om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou aanval. Met moeite sal jy daarvan eet al die dae van jou lewe. Vers 18 sê, ook sal dit vir jou dorings en dissels voortbring, en jy sal die plante van die veld eet. So wat gebeur? As gevolg van sonde, wat kom voort uit die aarde uit? Dorings en dissels. En nou kom die Hebreers skrywer en hy sê, as jy nie 'n kind van die Here is nie, die reën gaan val op die grond, maar wat voorkom, hang af van of jy in die Here is of jy nie in die Here is. Aan wie jy behoort. Dit kom op jou einde voor. Kyk na jou lewe. Kyk na mense se lewens. In 2 Korintiërs 13 vers 5 staan daar, ondersoek jouself of jy in die geloof is. Stel jouself op die proef. Of is jy nie seker van jouself dat Jesus Christus in julle is nie, as jy ten minste nie verwerplik is nie. So toets jouself. En vanmôre gaan jy 'n boodskap hoor, en die begeerte van my hart is deur die Heilige Gees dat jy jouself sal toets. Jou lewe in oënskou sal neem en sal sê, Here, waar is ek op hierdie stadium in my lewe? Vermaning kom altyd na gelowiges en ongelowiges. Kom altyd so. Daarom die Hebreers skrywer, as hy nou net gaan kom, vertel hy vir ons, dat hy weet daar in die gemeente is daar gelowiges. Maar dieselfde waarskuwing gaan vir gelowiges en vir ongelowiges. Waarom? Want ek weet in die kerk sit daar gelowiges en ongelowiges. Toe jy die gelykenis wat Jesus vertel, in Matteus 13, vertel hy 'n gelykenis van die saad wat geval het. En dan in die nag, kom daar die bose, en hulle saai tussen hierdie land. En dan, die volgende dag, kom die boodskappers, die mense wat die werk van die grond doen, en dan kom hulle na die eienaar toe, en sê hulle vir hom, hoor hierso in die nag, het daar ouens gekom, en hulle het onkruid gesaai tussen die goeie saad. En dan sê die eienaar, maar los dit, tot aan die einde. Aan die einde, as ons die oes insamel, sal ons die onkruid insamel, en sal ons die koring insamel. Die Here weet wie in hierdie gemeente Christene is en wie nie. Maar die Here sê, dit gaan aanhou so bly tot die einde toe. En dan sal ek dit doen. Want weet wat? Dit lyk baie keer, as jy die koring kyk en die onkruid kyk, lyk dit dieselfde. En miskien kan jy dink, jy's 'n onkruid, en op jou einde is dit iemand wat besig is om te groei, en jy kan hom uittrek. So daarom moet jy pas op vir wie jy oordeel, nee?
Want jy weet nie waar hierdie persoon in sy geestelike lewe is nie. Maar wat plaas sal vind in sy lewe is, daar sal vrug wees. Ons het ek boontjies geplant daar by my huis. It's amazing. Klein boontjies. Granaat, een van hulle is 'n granaatboontjie. Boy, is daai granaatjies klein. Maar wat is dit? Vrug. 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 Jy kan 'n babatjie in die geloof wees, maar een ding sal na vore kom in jou lewe, vrug. En as jy nie vrug het nie, is daar 'n probleem. Ek het die Openbaring 2 net, kyk jy na daai kerke, in Openbaring 2 en 3. En jy sien hierdie kerke hoe hulle gelewe het, en ek wil hê jy moet saam met my blaai na Openbaring 2. Openbaring 2. Ons begin net by die eerste gemeente. Jy kan gerus die res deurlees. Ons gaan spesifiek oor hierdie aanklag wat hy oor die Efesië gemeente gaan jy sien dat dit een van die vrug is wat duidelik moet voorkom in mense wat kinders van die Here is. Openbaring 2 vers 1 skryf hy skryf aan die engel in die gemeente in Efese. Dit sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou wat wandel tussen die 7 goue kandelaars. Ek ken jou werk en jou arbeid en jou lydsaamheid en dat jy die slegte mense nie kan verdra nie. Okay, so sy werk, daar's werk in die gemeente, hulle arbeid. Dit gaan moeilik in hulle gemeente. Daar's vervolging en dat jy slegte mense nie kan verdra nie en dat jy op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie. En hulle leenaars bevind het. So hier is onderskeid wat getref word in die kerk. Mense toets wat daar gepreek word. Is dit van die Here of is nie van die Here nie? Dat jy verdra het en lydsaamheid besit en ter wille van my naam gearbeid en nie moeg geword het nie. Maar ek het dit teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan, van waar jy uitgeval het en bekeer jou en doen die eerste werke. Anders kom ek gou na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer nie. Hier's 'n gemeente waar Jesus vir hierdie gemeente sê ek het 'n probleem met julle. En dis nie altyd die gevaar, onthou, jy gaan dit sien in die res van die gemeentes ook. Daar's altyd 'n klein groepie. Tot hy op 'n stadium met 'n groep kom waar hy lyk nie of waar hy is nie. Maar daar's altyd 'n klein groepie wat regtig kinders van die Here is, wat regtig vir die Here lewe. Maar tussen hulle is daar ouens wat saamkom, saam daar is, hulle lyk soos deel van die gemeente, maar hulle is nie werklik waar van die gemeente nie. En as gevolg daarvan dat mense besig is om hierdie goed toe te laat. Byvoorbeeld, een van die dinge wat hy in vers 6 sê, hy sê, maar dit het jy, dat jy die werke van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. So daar's goeie dinge. Daar's goeie dinge in die kerk. Nikolaïte is ouens wat gesê het, hoor hierso, jy kan maar lewe soos wat jy lewe, want die Here se genade is genoeg. Hy sal jou net vergewe. Okay, so daar's ouens wat valse teologie versprei het, en hierdie ouens het nie toegelaat nie. Maar sy probleem met hulle, waar's julle liefde? Julle liefde het julle verloor. Natuurlik die liefde waarvan hy praat, is die liefde wat een van die vrug is van die kerk. Daarom moet die kerk van die Here elke keer terugkom en sê, Here, ons moet doen wat U van ons vra, want daar's 'n waarskuwing oor Efesiërs. Die Here sê, ek gaan my lam van julle af verwyder. En ons weet omtrent 100 na Christus was daar nie meer 'n gemeente daar. Dit is gevaarlik as ons begin speel met dit waaroor God ons waarsku en hy sê, pas op hiervoor, moenie dit toelaat nie. Hy kom na hierdie gemeente en hy sê, maar ek is van julle van beter, ek glo dat daar iets anders in julle lewe is. Ek glo nie dat die reën net op julle val, die woord van God Sondag na Sondag by julle val en dat daar nie groei is nie. Ek glo daar's vrugte, ek glo daar's vrugte wat plaasvind in julle lewe. En dis wat jy vir jouself moet afvra, is daar vrug in my lewe? Is daar verandering in my lewe? Wat ervaar mense as hulle na my lewe kyk? Of is ek iemand wat dorings en dissels voorbring?
in my huwelik? Is daar dorings en dissels? Wat voorkom in my huwelikslewe? Hoe hanteer ek my vrou? Hoe hanteer ek my man? Is dit dorings en dissels? Hoe hanteer ek my kinders? Kinders, hoe hanteer ek my ma en pa? Is dit dorings en dissels? En die werk daar buitekant. Hoe lewe ek teenoor ander mense? Is dit dorings en dissels of is dit goeie vrugte? Want as daar nie goeie vrugte is nie, is jy nie 'n kind van die Here nie. Dis baie duidelik. En onthou dit nie altyd te maak wat die wêreld daar buitekant van my sê nie. Pliny, een van die geskiedskrywers, skryf oor die Christene. Hy sê hulle is nie mense liefhebbers nie. Hulle is nie lief vir die mens nie. Tuurlik het hulle beskou as mense wat nie lief is vir die mens nie, omdat hulle alles van die mens wou wegneem wat hulle gedink het is vir hulle lekker. Het die Christene nie gedoen nie. En het die Christene teen gepreek. As jy wil weet hoe mense, die Christene in daai tyd die wêreld lief gehad het, is gaan kyk hoe hulle mense versorg het, toe daar ongelooflike siektes uitgebreek het, was die enigste persone wat hierdie ouens versorg het, na hulle gekyk het, was die Christene. Wie dan die mense wat swaar gekry het versorg? Die Christene. En tog het die wêreld nie altyd goeie goedes om oor ons te sê nie. En hoe meer jy vir die Here lewe, hoe meer kom jy baie keer agter, die wêreld het nie goeie dinge om baie keer van jou te sê nie. Maar my vrug in my lewe is, ek lewe vir die Here. Hy is die belangrikste in my lewe. Ek wil vir hom leef. Alles wat voorkom uit my lewe, alles wat voorkom uit my mond uit, is opbouend, is heilsaam, stig. Hebreers skrywer sal weer in Hebreers 10 sal hy weer terugkom nadat hy hulle vermaan het, kom hy weer terug. En dan skryf hy ook weer vir hulle iets wat optimisties is oor hulle lewens. Selfs as hier in vers 9. Hy skryf daar vir hulle, maar onthou die vorige dae waarin julle, toe julle verlig geword het, 'n groot lydingsworsteling deurstaan het. En dit natuurlik is een van die eienskappe van 'n kind van die Here, nê? Jy word in hierdie wêreld word jy vervolg en gehaat. En as jy nog nooit vervolg en gehaat is in jou lewe nie, omdat jy vir Jesus Christus lewe nie, wil ek vir jou sê, jy's nie 'n kind van die Here nie. Dit is my ongelooflik hoe kinders van die Here konflik probeer vermy. En dan bedoel ek nie konflik probeer vermy om te sê, hoor hierso oor belaglike goed nie. Ek bedoel oor dinge wat essensieel is aan dit wat ons glo rondom die evangelie van Jesus Christus. En jy kan dit gaan toets. Die oomblik as jy jou mond oop maak oor Jesus Christus en sy liefde, en jy praat dit vanuit 'n hart uit wat mense liefhet, wat hou die wêreld van jou? Sê die wêreld jy's great? Sê die wêreld ek wil graag met jou vriende wees? Nee, word gehaat. Hy sê gedeeltelik, omdat julle deur die smaad en verdrukking 'n skouspel geword het, gedeeltelik omdat julle deelgenote geword het van die wat so toestand verkeer, want julle het ook saam met my gevoel in my boeie, en julle die berowing van julle goed met blydskap ervaar. Hierdie ouens is beroof. Hierdie ouens wat in die kerk was, is beroof. Hulle is Christene, mense het goed van hulle gevat. Hulle het goed verloor. Hulle families is doodgemaak. En hulle alles aanvaar, want hulle doen dit vir Jesus Christus. Ek wonder baie keer as dit in ons lewens gebeur. As ons Sondag by kerk toe kom en miskien een van ons kinders is vermoor. Ons goed is weggevat van ons af in hierdie week. Jy het alles verloor. Omdat jy 'n kind van die Here was, het jy nie meer werk nie, jy kom sit hier vanmôre. Hoe sou jou gesig lyk? En wat sê Jesus? Jesus sê, wees bly. Wees bly. As hulle al wat sleg is van julle sê, want julle loon is groot in die hemel. En dis wat hy vir hulle ook hier sê. Hy sê vir hulle, God se seën is oor julle. As julle goeie vrugte dra, God se seën is oor julle. Hy seën julle. Seën hy my net eendag? Sê maar ek verloor alles, is dit maar net eendag wat ek eendag gaan seën word? Nee.
Terwyl ek 'n kind van die Here is, wat gebeur hier binne in my? 'n Vrede wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. En hoe is dit moontlik dat ek 'n kind van die Here is en sê, wel, ek weet nie daarvan nie. Dis een van die seëninge wat die Here gee. Maar dis alleenlik 'n seëning in jou lewe as jy begin om jou prioriteite in jou lewe reg te kry. My liewe vriend en vriendin, is ons probleem. Ons prioriteite het totaal skeef geraak. En dis wat hy vir hulle sê, hulle vestig en dit waaroor dit vir hulle gaan is die hoop wat daar is, die hoop wat daar is. Wat beteken daai hoop? Dit beteken dit wat vir my voor lê. Dit wat vir my voor lê is soveel meer as wat ek nou kan ervaar, as wat ek nou het, dit wat vir my voor lê. En dis waarna ek verlang. Dis die goedes wat hier op die aarde is, alles tydelik. En ek weet is tydelik. En ek is as bestuurder daaroor aangestel, maar ek weet daar gaan 'n dag kom wanneer dit kan stop. Wanneer dit alles weggevat kan word. En tot daai dag gaan ek bestuur. Maar dit beïnvloed nie my lewe nie. My hoop in Jesus Christus is dit wat my lewe verander en beïnvloed. As die wêreldse dinge jou lewe beïnvloed, is jy wêrelds. As die goddelike dinge jou lewe beïnvloed, is jy goddelik. Waar is jou vrug? Hy vertel vir hulle dat hy ervaar die optimisme wat hy het, is die werk wat hulle het, die liefde wat hulle het, die werk wat hulle doen en liefde wat hulle doen. Dis die dinge wat vir hom wonderlik is. Dis hoekom hy weet hulle is kinders van die Here. Hoe weet jy is kind van die Here? Want ek kan sien die werk wat jy vir die Here doen en die liefde wat jy vir hom het. En die liefde wat jy het vir almal. En dan kan ek sien jy is 'n kind van die Here. So jy werk vir die Here, maar jy doen dit in liefde en jy het liefde vir mense. En dis een van die vrug wat uit jou lewe kom as jy kind van die Here is. Werk jy vir die Here? Hoe werk ek vir die Here? Wel, ek gaan uit en ek gaan vertel vir mense van Jesus Christus. Wie wat ek doen vandag? Daar is enorm min mense wat sê hulle is kinders van die Here, wat werklik waar ander mense lief het. Want jy is nie bekommerd of hulle hel toe gaan nie. As jy bekommerd oor jou familielid, dat daai persoon familielid kan hel toe gaan. As jy bekommerd daaroor. En as jy bekommerd is, wat gaan gebeur in jou lewe? As jy regtig af sê, Here, ek is lief vir U en ek is lief vir mense rondom my. Ek is lief vir mense. U gee my daai liefde. Wat is die eerste uitvloeisel daarvan van hierdie liefde? Ek wil met mense praat oor hulle verhouding met Jesus Christus. En dit gaan saam met vermaaning. As ek sien iemand sê hy's 'n kind van die Here, maar hy lewe in sonde, dan sê ek vir hom, wie wat jou lewe wys vir my jy's op pad hel toe. Dit wat jy glo is in stryd met wat die woord glo. Hoekom sê ek dit? Omdat ek daai persoon haat? Nee. Juist omdat ek daai persoon liefhet, het ek 'n bereidheid in my lewe om met daai persoon oor die Here te gaan praat by my werk. Daarom bid ek vir die mense by my werk. Daarom bid ek vir hulle en sê, Here, gebruik my vandag. Dat dit meer sal wees as net die werk wat ek daar sal doen, dat mense in die manier hoe ek leef, die manier hoe ek werk vir U sal sien. Gee my geleentheid om met mense te praat oor U. En miskien die eerste keer wat jy dit doen, bewe jou broekie of jou rokkie. Gryp staf, maar moenie ophou nie. Vertel dit. En ek weet jy gaan uitgeskei word. Dis nie vreemd nie, dis normaal. En asseblief tog moenie dink jy omdat jy uitgeskei word omdat jy in hierdie kerk is dat dit enigiets is. Asseblief. Jy word nie eendag beloon vir iemand anders nie. Jy gaan eendag self voor die Here staan en die Here sê, wat het jy gedoen? Het jy vir my gelewe? Het jy vir my getuig? Was jy so lief vir die mense rondom jou dat jy met hulle gepraat het oor my? Jakobus stel dit so mooi, Jakobus 1:25, maar hy wat diep insien in die volmaakte wet van die vryheid
en daarby bly, hy sal omdat hy nie 'n vergeetagtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk, gelukkig wees in wat hy doen. Hy sal gelukkig wees, want hy is nie 'n vergeetagtige hoorder nie, hy hoor en dan gaan doen hy. So, hoe is dit prakties? Kom ons maak dit lekker prakties. Jy nou gehoor. Okay? Dan stap jy uit en jy gaan praat met mense oor die Here. Al moet jy 'n familielid vandag bel en sê, weet jy wat, ek bid al lank vir jou. En as jy nie lank vir hom bid, jy bid daar vir hom, voordat jy met hom gaan praat. En jy sê vir hom, weet jy wat, ek bid vir jou. En ek is bekommerd vir môre, waarheen gaan jy as jy jou oë toemaak? Is dit liefde? Dis liefde. Dit beteken ek gee om. Dit beteken die Here het my hart verander en hy het dit so verander dat ek ewe skielik omgee vir mense rondom my. Nou vra jy my miskien, Johan, so dit beteken as ek 'n kind van die Here gaan ek al hierdie goedes doen en ek doen dit in my krag. Nee, dis nie wat die Bybel sê nie. Kyk gou nou saam met my na 'n paar gedeeltes. Ek wil Johannes 15 saam lees en dan sal ek die ander self lees. Johannes 15. Dis een van daai mooi gedeeltes, wel elke vers in die Bybel is mooi. Hier is 'n amazing gedeelte in Johannes 15 vers 1. Jesus is aan die woord, hy sê ek is die ware wynstok. Hy is die wynstok. En my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. Kyk, as jy nie vrug dra nie en jy's in hom. En dis interessant dat Romeine ook daaroor praat. Wat beteken dat as jy in hom is en jy nie vrug dra nie? Dit beteken presies wat hy in die voorafgaande in Hebreers gesê het. Dit beteken jy is nooit deel van hom. Want as jy deel van hom was, sou jy vrug gedra het en hy gaan dit sê. Okay, so dit is niks vreemd hier dat hy sê, okay, so jy kan in die Here wees en jy kan nog steeds weg wees nie. Nee, sien wat hy sê nie. Hy sê elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat dit meer vrug kan dra. So wat gebeur as ek 'n kind van die Here is en ek dra vrug in my lewe? Wat gaan die Here doen? Die Vader wat vir my so ongelooflik lief is. Wat gaan hy doen as hy sien Johan Lou dra vrug? Hy wil hê wat? Meer vrug. En hoe laat hy my meer vrug dra? Hy snoei my. 'n Snoei iets wat die boom sê. Jy, lekker, snoei tyd. Tja. Sê die boom, woe! Dit is al lekker, ek word so elke jaar nou gesnoei. Great sak. Nee, dis nie lekker. Hy bloei, maak seer. Maar die Here sê, ek wil hê jy moet nog meer vrug dra. Dis my begeerte vir jou. Daar in jou lewe gaan groei plaasvind. Vers 3. Julle sal reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie. So julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wynstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Nou luister mooi na hierdie vertaling. Wie in my bly en ek in hom, hy het die moontlikheid om veel vrug te dra. En dis wat ons dink. Ons dink by onsself, wie wat, ek is nie soos Paulus nie. Ek is nie Paulus nie. Here, ek is nie Paulus nie. Ek is nie een van die disippels. Here, ek is nie Johan nie. Is daar 'n ander gees wat in my is en vanmôre as in jou? Is dieselfde. OK, en is dieselfde wat in Jesus was? Absoluut. So wat moet ons vir mekaar sê? Daar's 'n probleem. Daar's 'n probleem in my lewe want hy sê wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. So wie is die een wat die werk in ons doen? Hy. So wat is die eienskap van iemand wat 'n kind van die Here is? Hy dra veel vrug. Hoekom? Want dieselfde gees wat my lewendig gemaak het, dieselfde gees wat my verander het, is dieselfde gees wat in my is en wat my in staat stel om vrug te dra. En as ek nie vrug dra nie, wat weet ek? Ek is nie
in hom nie. En dis 'n waarskuwing. Kom ek gee vir jou nog 'n paar wat die Here vir ons sê as ons kinders van die Here is. Filippense 2 vers 13. Want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Okay, so God gee jou die wil en hy stel jou in staat om te doen wat hy van jou vra. So wat gebeur in my lewe as 'n kind van die Here word? Ek wil nou doen wat die Bybel van my vra. Ek wil dit doen. Ek het die begeerte om te doen wat die Bybel vir my vra. As jy nie die begeerte het om te doen wat die Bybel vir jou vra nie, wat weet jy? Ek is nie in die Here nie. Dis hoekom baie mense sê vir my, ja, maar hierdie persoon is 'n kind van die Here. Maar hy stem nie lekker saam met dat die Bybel sê hierdie is 'n sonde nie. Dan is hy nie 'n kind van die Here. Enige iemand wat bely in stryd met dit wat die woord van God my leer, is nie 'n kind van die Here nie. Ek ken baie kinders van die Here wat verskillende dinge glo oor baie goeie soos oor die doop en so aan. Maar ons het almal die een ding in ons koppe wat ons weet verseker, as die Bybel sê dit is 'n sonde, dan is dit 'n sonde. Daaroor verskil ons nie met mekaar nie. En daaroor het die kerk hierdie geskiedenis nog nooit van mekaar verskil nie. Dis alleenlik die onkruid in die kerk wat daarmee verskil. Maar God gee vir my die wil om te doen dit wat hy van my vra. Ek wil dit nou doen. Hy verander my wil. Toe ek in die wêreld was, wou ek die sonde doen, wou ek die verkeerde doen. Nou wil ek doen wat God vir my vra. Dis nie meer vir my hierdie stryd nie, ek wil dit doen. Ek wil Sondag kerk toe gaan. Terwyl ek groot geword het as kind, ek het nooit opgestaan op 'n Sondagmôre gedoen. Wou gaan. Dit is my belangrik om te gaan. Dis waar ek wou wees. Luister na Efesiërs 2 vers 10. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het. It's amazing text. Luister weer. Want ons is sy maaksel. Hy het ons gemaak, geskape in Christus. So in Christus is jy nie geskape. En waarvoor is jy geskape? Waarvoor het God jou geskape? Om goeie werke te doen wat wie voorberei het om te doen? God voorberei het om te doen. So dit lyk vir my, ons doen niks. As ek in Christus is dit hy wat die werk in my doen. Hy het die skepping gedoen. Hy laat my die goeie werke doen, want hy het dit voorberei wat ek gaan doen. Hy het die mense wat hy môre beplan om oor jou pad te kom, hy het hulle beplan. Hy het hulle beplan. En hy het beplan deur jou lewe gaan daar goeie werk môre plaasvind. Hy het dit so beplan. Gaan jy dit doen? Ek dink ons het 'n probleem in ons kerke, en ek praat met myself. Ons is enorme muise geraak. Ek wil nie sê sissies sien nie, want dan is dit seksisties. Maar ons is muise. Mense, al wat mense hoor van jou is 'n gepiep. Nou en dan. Daar's geen boldness. Daar's geen ding van ek is vreesloos oor die evangelie nie. Jy kan oor alles in my lewe trap op my gaan mal, maar as dit gaan oor die evangelie, gaan ek staan en sê dit is wat die evangelie sê. Waar is hierdie manne en vroue deur die geskiedenis wat opgestaan het? Vers Efesiërs 2 vers 10. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het, so hy dit voorberei, doen dit. 1 Korintiërs 15 vers 10. Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Mooi, nee? Maar deur die genade van God is ek wat ek is. Is dit iets wat ek gedoen het? Nee, dis deur sy genade is ek wat ek is. En sy genade aan my was nie te vergeefs nie, maar ek het oorvloediger gearbei as hulle almal. Nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat in my is.
So, Paulus het vir ons sê, hoor hierso, dis hierdie ding van, luister baie mooi, dis hierdie ding van, is die werk wat ek doen, is dit iets wat ek doen? Ja! Doen ek dit voluit? Ja! Maar dan kyk ek in my lewe en dan besef ek is alles wat God gedoen het. Maar dis wat ek doen. En ek wil beter doen as enigiemand anders. Want dis God wat dit in my doen. En my in staat stel om dit so te doen. So dis die hele tyd hierdie ding van, gaan doen dit! Baie van ons dink, Here, asseblief, maak net my mond oop, laat ek net praat, laat ek net asseblief net ophou bang wees. Here, jy ken my, ek is so bang ek verloor my familie, en my vriende, en al hierdie ouens. Here, ek is so bang wat mense van my gaan dink, asseblief, gee my net die krag. En dan kom ek by die huis in die aand en sê, Here, het net nie vir my vandag die krag. Nee, het jy al die krag gegee, jy moes net jou mond oop maak. Want dit wat my lewe verander is die liefde wat ek het vir Jesus Christus en die liefde wat ek het vir hom verander my liefde wat ek het vir die wêreld rondom my en vir die kerk rondom my. En dis wat hierdie gedeelte ook vir ons vertel, is wat gebeur is, ewe skielik het ek liefde vir ander mense. Dit gaan vir my oor, wat gaan aan in die gemeenskap van gelowiges? Is daar mense wat swaar kry in die gemeenskap van gelowiges? Here, want ek moet deel raak hiervan. Here, ek moet betrokke wees hiervan. Wat gaan aan? En as ek weet iemand is besig met sonde, dan moet ek vir hom sê hy is besig met sonde. Maar as daar iemand is wat net nood het en wat vir die Here lewe, dan is dit my taak om daai persoon te help. Die kerk se taak om dit te doen. Want dis wat die liefde van Christus besig is om te verander in my lewe. As ek Christus liewer het as enigiets anderste, dan sal ek my naaste en veral die kinders van die Here, sal ek baie, baie lief hê. Sal ek graag vir hulle wil doen, wat die Here van my vra om vir hulle te doen. Luister wat sê Galasiërs 6 vers 10. Laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, aan almal goed doen. So moet jy aan almal goed doen, jou vyande ook? Ja, okay? Maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Die meeste aan medekinders van die Here, wat saam met jou in die kerk sit. En dit vereis wat? Dat jy so vinnig as moontlik na die diens verby is en jou kar klim en huis toe ry. Dat ek net iemand herken nie, want net moet ek iemand help. Hoe is dit dat dit vir ons kerkwees is? Kerkwees is mos nie net om die boodskap te ontvang op Sondagmôre nie. Ja, dit is prioriteit. Ja, dit is belangrik, maar dan is dit om te mingle en met mekaar te gesels en mekaar uit te vind, hoe gaan dit in jou lewe? En as die Here my vermoë gee, moet ek iemand help. En pas op vir die vermoë, Here, ek het ongelukkig nie nou die vermoë nie. Dit is altyd vir my die ongelooflike is van die armste mense gee die beste. Die ander het dit te lief. Dis iets wat ons heeltyd aan moet werk, nee, in ons eie lewens. Om te sê, Here, ek wil mense lief hê. Ek wil mense lief hê, want ek het U lief. Daarom moet mense se liefde vir my verander. So dis die vrug wat in my lewe na voorkom, ek het mense lief. Het jy mense lief? Almal in Suid-Afrika het jy mense lief. Het jy hulle lief? Het jy hulle regtig waar lief soos Christus hulle lief het? As jy wit is, het jy mense wat swart is en wat bruin is en wat Asiër is, het jy hulle lief? As jy bruin is, het jy wit mense, het jy swart mense, het jy Asië, het jy hulle lief? Het jy hulle lief? 'n liefde wat Christus jou gee vir hulle. Sien, so lank as wat jy vasgevang is in die wêreldse dinge en wat die wêreld vir jou sê en wat die media vir jou sê en hoe jou ou medegelowige mense in Suid-Afrika voel, as dit die hele tyd besig is om jou te beïnvloed en dis wat jy lees, dan gaan jy 'n bitterhou persoon raak. Meeste mense wat in die kerk sit, kry hulle inligting oor hoe hulle moet voel oor ander mense van die wêreld, Facebook en al daai junk. Die Bybel sê jy moet jou gevoel kry van my, wat ek sê oor daai persoon. En wat sê God oor daai persoon? Hy is geskape in my beeld.
As jy vir my sê, jy is 'n kind van die Here en jy het seker is groepe mense in Suid-Afrika of in die wêreld waarvan jy nie hou nie, wil ek vir jou sê, jy's nie 'n kind van die Here nie. Hoekom sê ek dit? Omdat die Bybel dit sê. Hy sê, hoe is dit dat julle sê julle het vir God lief? 1 Johannes. Hoe is dit dat julle sê julle het vir my lief, maar jy haat jou broer? En dis baie keer vir ons vandag is eenvoudig om sê, ja, ek het hom nie lief nie. Ag, ek haat hom nie, Here. Ek het hom net nie so lief nie. In die Bybel is daar geen verskil tussen liefde en haat nie. Daar's niks tussenin. Of jy het lief of jy haat. En die verlosser wat in my woon het vir my gesê, ons moet lief hê. Dis wat sy woord sê, julle moet lief hê. As jy kind van die Here is, het jy lief. Wie moet jy lief hê? Wel, jy moet jou vyande lief hê. Jy kan daar begin. Jou vyande moet jy lief hê. En dan hardloop dit dwars deur tot die gelowiges in die kerk. Het jy hulle lief? Het jy elke persoon wat hier vanmôre sit, het jy hulle lief? Ken jy hulle? Ken jy hulle? Of ken jy net jouself en jou eie familie? Dis al oor jy worry. Het ek mense rondom my, het ek hulle lief, het ek hulle lief, het ek hulle lief, soos wat ek myself lief het. Dit wat ek vir myself gaan ek verander. Hebreers skrywer sê sy grootste begeerte is dat die mense sal groei. Wie wat die grootste begeerte van enige persoon wat besig is om voor te staan en te preek, enige herder van 'n gemeente, wie wat die grootste begeerte vir môre in my lewe, wie wat die grootste begeerte waarvoor ek bid, as ek in die week bid vir U, my grootste begeerte is, o Here, mag hulle vrug dra in hulle lewens. Lees van vers 1 af, ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewe en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord aan tydig en ontydig. Okay, so, dis wat jy moet vir jouself sê, jy gaan uitgaan in hierdie wêreld uit, en die meeste van die tye gaan dit baie keer vir jou lyk of hierdie nie 'n goeie tyd is om nou daaroor te praat. Wie het dit al ervaar? Dat jy sit in 'n geselskap en jy besef, hierdie is nou nie nou 'n goeie tyd om hieroor te praat. Ek hoor wat hierdie ou sê, maar as ek enigiets nou gaan sê, is die hele aand daarmee heen. Okay? Die Here sê, dan praat jy. Dan gaan tye wees wat dit tydig is, wat mense met jou gaan praat. Jy gaan by mense gaan kuier en dit moet jy begin doen. As jy iemand is wat 'n huis het nie teen 'n huishandjie is, sê vir jouself, okay, eenmal in 'n maand gaan ek mense nooi wat in die wêreld is om by my te kom eet. By my werk of wie ook al. Eenmal in 'n maand. En as dit regtig moeilik vir jou is, eenmal in 2 maande. Maar moenie verder as dit gaan. Bring jy nooi hulle. En jy sê vir vroukie, of as jy alleen is, doen jy alles, great stuff. Of jy en jou man sit saam en julle praat en jy sê, hoorie, ons maak vir hulle lekker. En as dit moeilik is, dan kom ons braai. Dan kan ek hom ten minste die hout opgooi en as ek nie lekker weet wat om te sê nie. Maar kom ons begin om uit te reik na die wêreld rondom ons. Okay, so dis wat ons moet doen. Tydig en ontydig. Doen dit. Weer lê. So weer lê. Baie mense gaan vir jou goeie sê wat jy weet stryd is met die woord. Jy moet dit weer lê. Hoe weer lê jy dit? Jy ken die Bybel. Okay? En weet jy wat die amazingste? Ek vat my eie seuns ook nou op universiteit. Hoe gereeld hulle my bel oor 'n sekere gedeelte wat hulle besig is om met mense oor te praat en hulle wil verdere inligting oor dit hê. Dis wat gebeur. Hoe meer jy begin om met ander mense te praat oor die Here, hoe meer gaan jy my begin bel. Ek gaan meer van jou hoor. Maak my opgewonde. Okay? Want jy gaan vir my bel en sê, "Jesus Johan, hierdie ou het my nou 'n vraag gevra. Wat sê ek? Waar kry ek dit uit die Bybel uit?" Dan gaan ek jou help. En wie wat is jou gehelp en jy gaan nooit weer vergeet. Dis hoe ons groei. So weer lê, bestraf. Gaan jy mense moet bestraf? Baie keer. Jy gaan baie keer mense wat sê hulle is kinders van die Here, gaan jy moet bestraf. Want hulle lewe in sonde. So bestraf hulle. Vermaan hulle. En al lankmoedigheid. Lankmoedigheid, jy vat lank om kwaad te raak.
alle langmoedigheid en lering. Want daar is tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar hulle in hulle oor gehoor gestreel wil wees, vir hulle menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerte. Dis die tyd van ons lewe. Okay? Dis oral. En die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Maar wees jy in alles nigter, ly verdrukking. Doen die werk van die evangelis, vervul jou bediening. Want ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet en die tyd van my heengaan is naby. Paulus sê ek word uitgegiet as 'n drankoffer. Wat beteken dit? Hy help. Hy help. En jy het 'n idee hoe daai tronke van daai tyd gelyk het. Hy skryf hierdie laaste, hy gaan deur 'n ongelooflike moeilike tyd. Dit gaan swaar in sy lewe. En dan sê hy vers 7, ek het die goeie stryd gestry. So beteken dit dat as ek tot bekering kom, dat God vir my gaan hou tot die einde toe. Ja, dit is waar, maar ek is ook iemand wat in my lewe die goeie stryd stry. Ek stry dit. En ek het die wedloop voleindig, ek het die geloof behou. Verder is vir my weggelê die kroon van geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee. En nie aan my alleen nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. En dis wat Hebreers skrywer sê, die hoop wat daar is. As ek my vestig op die hoop van eendag van die beloning wat ek gaan ontvang by Jesus Christus wat vir ewig gaan wees, as hy my kom haal, dan gaan alles anders in hierdie wêreld nie meer vir my belangrik is. Hoe belangriker dit is, hoe belangriker die ewigheid is, hoe minder belangriker is dit wat hier op hierdie aarde aangaan. Vra wat ons vra, hoe belangrik is dit wat Christus van my wil hê? Hoe belangrik is hy in my lewe? Nou moet ek die wêreld uitgaan en sê, Here Jesus, hierdie wêreld wil ek gaan omkeer vir U. Maak nie saak wat mense van my dink, wat nie saak wat mense van my sê. Die evangelie moet uitgedra word in die wêreld. En hier dit op my gelê. My gebed is vir elkeen van julle dat jy dit sal gaan doen. En dan gaan dinge plaasvind in jou lewe, baie keer, baie meer, as wat daar enigiemand anders in sy lewe daar buitekant gaan plaas. Die Here gaan jou lewe verander. Wees gehoorsaam en dra vrug wat by die bekering pas. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, die vraag wat ek vanmôre elkeen van ons moet vra is, wat sê die wêreld van my? Is dit waar dat vir my die lewe Christus is en die sterwe wins? Is die grootste vreugde in my lewe as ek iets nuuts ontdek in sy woord? As iemand op bekering, as iemand op 'n Sondag hier is wat nuut is, wat die woord van die Here kom hoor, is dit vir my die wonderlikste vreugde in my hart. O Here, ons wil vrug dra, want U stel ons in staat. Ons wil daarvoor ywer. Ons wil daarvoor werk. Ons wil dit doen uit die vreugde wat U vir ons gee. Ja Here, U maak ons gewillig, U stel ons in staat. En daarom weet ek, daar's geen verskoning as ek môre of vandag huis toe gaan, of waar ook al ek gaan en met mense praat, en daar's geen verskoning. Hoekom ek nie kan nie? Want dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is in my. Dankie Here vir U wonderlike liefde.